Asai, goeiedag en baie welkom hier by Farmspace. Weer eens, hierdie episode word geborg deur Farmspace Properties. Indien jy enigstens 'n stuk grond het om te verkoop, kontak ons gerus. Ons doen dit lekker uniek. Ons het 'n lekker besigheidsmodel. Right. Ons is nog steeds op Marlow. Hier in Kraalhoek, by die Marlow Boeredag, dag 1. Vanaand sing Adam Tas. Jy behoort 'n bietjie later die video te kry, dan sing hy seker al. Môreoggend is hier verskriklike lekker rugby. En hierso is oor die 80 stalletjies. Een van die stalletjies met wie ek gaan praat wat ook hier is, John van Agri Shalom. Kom ons hoor 'n bietjie wat sê hy. John, hoe gaan jou? Nee, baie gerankie dankie vir jou regter. Lekker man, lekker dankie. Luister hier John, wie sê jy en van waar kom jy? My naam is John Potgieter, ek is van Bloemfontein af. Ons hele produksie van Agri Shalom is in Bloemfontein. Agri Shalom as 'n geheel spesialiseer in staalwerke. So ons doen veehantering, grondverskuiwing en dan tipwaans en so vir die saaiboere en vir bale en swaan. So ja, ons het verskeie produkte by Agri Shalom wat ons bou. So 40 manne in die produksie, 3 ingenieurs wat voltyd sal werk en dan het ons 'n hele produksielyn wat ons eintlik maar alles deur maak en volg. Maar my hoofsaaklike rol by Agri Shalom is bemarkingsbestuur en dan ook logistieke bestuur en dan ja, so deeltyds bestuur tussen die twee goed. So ja, dit is maar wat ek hoofsaaklik doen. Right, nou een van die dinge wat jy ook kan sê is jy het jou bemarking bestuur reg gedoen, right. Want jy het op Male opgeëindig op 'n boeredag hierso. Wat hoe kom jy hier na toe gekom? Yes, ja, vir die Henny Linde het ons eintlik gekontak. Hy is 'n oudskoolier hierso van Marlow landbou en hy het vir ons gesê is 'n groot groep ouens wat bymekaar kom en ons moet asseblief kom en ons produk sal eintlik goed doen in die in hierdie hoe kan ek sê in die omgewing. So ek dink van Marlow se kant af wat ons eerstens genooi het, het hulle eintlik hulle huiswerk baie goed gedoen om te sê, "Yes, hierdie gaan goed werk, hierdie ou gaan goed doen in hierdie streek en daarom gaan ons hom nooi." So dis die een hoofding en die ander ding is maar yes, Marlow is 'n geheel, het klaar so 'n goeie naam. Ons wou net nie uitmis op die geleentheid om hier te wees nie. Ek dink dit was 'n bittergoeie besluit gewees. Yes. John, sê my gou-gou, jy het nou een produk saamgebring. Kan ons gou-gou 'n bietjie vinnig deur hom stap en wys my wat jy saamgebring het? So ons het 'n mobiele bees waar is ons noem hom die Bees Veldman. Hierdie Bees Veldman is 'n komplete stel vir die boer daar buite. Waar jy hierdie hele stel as 'n geheel na die vee toe vat. So jy spaar daai tyd wat jy beeste moet skuif en beeste moet werk. Jy vat eerder die kraal na die bees toe as my bees na die kraal toe te vat. Hierdie stel as 'n geheel kom met sy neklamp, met sy verstelbare drukgang, met 'n houkraal, 2 groot oopsaaihekke en 'n klein oopsaaihek met 'n sorteerhek waar jy dan nou as die kalvers moet speen. Na die kant toe kan swaai en hulle eintlik maar hou in die voorkant en weer terugbring. Dan kom hy ook met 'n laaibank en al hierdie hele pakket kom eintlik maar op die sleepwa wat dan geregistreer is en op die pad is. So is eintlik alles in een pakket wat ons hierso het. Maar dis net een van die menigte produkte wat ons wel het wat ons vervaardig. Ek dink dit is 'n is eintlik as 'n idee is dit 'n bitter oulike idee. En as 'n ou kan kyk hierso, ons kan so vinnig hier omgaan. Hierdie is ja, soos julle kan sien hierso reeds ook verkoop aan 'n oudskoolier. Maar die kwaliteit is nogal is baie goed. En dis 'n produk wat ja, kyk daarso maak hy ook, jy kan die waar stabiliseer alles. En dis eintlik om alles as 'n pakket te kyk hoe nice is hierdie. So mens na die afwerking kyk. Net sommer julle branding hierso, dit is eintlik baie nice. Ja, dankie regter. Ja. Yes. Hoorie great, so jy gaan môre hierdie ouetjie opslaan vir die manne. Ja, môre sal ek hom opslaan. Ons sal julle ons drukgang vir julle wys. Dis 'n verstelbare drukgang en dan sal ek die kraal hekkie vir julle so 'n bietjie uitpak, maar met hom kan jy speel. Ek hou kraal aan die voorkant, hou kraal aan die agterkant en ja, dan sal ek môre vir julle 'n bietjie meer 'n demonstrasie half kan wys, net sonder die vee hom eintlik, maar net vir julle 'n bietjie meer wys hoe die pakket aan mekaar slaan. Nee, wat hierdie is Marlow. As ons hier 'n paar bokke raak en dit druk ons skoolkinders in en kyk hoe beweeg hulle dan binne. Yes, dis 'n goeie plan. Ja, sê. John, baie sterkte vir jou dag môre en sommer vir die terugry mooi ry. Dankie regter, dankie vir Farmspace en dankie vir julle moeite wat julle ook doen om hierdie hele dag te bemark. Dis regtig 'n groot dag en ja, sien uit na môre. Gaan goed wees. Daar's slegter dinge. Ja, dankie. Right, dit was John van Agri Shalom, een van 82 uitstallers op Marlow. Soos ek sê, dis nou Vrydagmiddag. Aramtas begin al opwarm daar, so dit raak lekker. Môre is daar rugby. Daar so is nog steeds al die stalletjies om na te kyk. Kom gerus Marlow toe as jy die omgewing is. Jy gaan nie spyt wees nie. En by 'n bonus, jy sal Agri Shalom se mobiele
Veldman amper opgeslaan sien. Ek dink dit is 'n briljante produk. Kyk ook uit vir hulle op Nampo. Die ouens wat hier kan uitkom nie, dis ouens waarmee jy kan besigheid doen. Tot volgende keer. Groete.